Goeiedag en welkom by nog 'n digitale diens. Hierdie Sondag vier ons 180-jarige feesvieringe van ons gemeente met 'n gemeentebraai. Ons plant 'n boom wat baie oud gaan word, as ek nou reg het, is dit 'n wit ysterhout. Dis baie spesiaal. So vandag se boodskap gaan oor God se getrouheid. God se getrouheid. Afkondigings, die groot ding wat bo op my hart lê is dat ons beplan klomp goed vir Paasnaweek. Wees gereed vir dit. Ons het die donderdag aand 'n stil donderdagdiens, Goeie Vrydag. Ons het ook 'n Bybelse ete die donderdag. Ons gaan vir julle later al die detail deurgee, maar Opstanding Sondag het ons ook die diens op die strand en dan by die kerk. So vir julle al die detail later deurgee, maar maak jy so lank reg vir Paasnaweek. Ek dink dit gaan iets baie besonders wees. Die ander ding is, die einde van die maand, die 30ste, doen ek die volle Eysterman in Port Elizabeth, om geld in te samel vir die Aksie Samaritaans Studiefonds. Dis om minder bevoorregte kinders in ons gemeente die geleentheid te gee om verder te gaan leer. Ons stap 'n pad met hierdie kinders en ons help hulle en ons gee hulle geleentheid. Die eerste kind het nou al gaan studeer. Wil jy nie asseblief 'n bydrae maak nie? Jy kan net 'n EFT maak en net daarby skryf Eysterman. Of Studiefonds. Maak dit sommer Eysterman. Dan sal ons finansiële beampte onmiddellik weet om die geld soontoe te kanaliseer om ons studiefonds te versterk, sodat ons met die eerste kind kan deursit, en daar is al reeds 'n tweede enetjie wat in graad 10 is, wat ons ook baie graag 'n geleentheid voor sal wil gee. Baie dankie. Ek ons bid saam. Liewe Here, dankie dat U al vir 180 jaar lank 'n pad stap met ons gemeente. Dankie vir die getrouheid. U is altyd daar. U is goed. U is iemand 'n God wat ons kan vertrou. In Jesus se naam. Amen. Ek lees vir jou vandag 2 Timoteus 2 vers 11 tot 13. Dit is 'n betroubare woord. As ons saam met hom gesterf het, sal ons ook saam met hom lewe. As ons in die geloof volhard, sal ons saam met hom regeer. As ons hom verloon, sal hy ons ook verloon. As ons ontrou is, hy bly getrou. Hy kan homself nie verloon nie. Kom ons praat 'n bietjie oor hierdie gedeelte in die Bybel. Kom ons praat oor die eerste vers. Die eerste woord, eerste sinnetjie in die vers, 3 verse wat sê, dit is 'n betroubare woord. Glo ek dit? Glo ek God se woord is betroubaar? Vertrou ek God se woord? Ek vind myself dat dit nie altyd so 'n maklike ding is nie. As God byvoorbeeld sê hy sal vir my sorg, glo ek dit? Ek glo dat ek wil dit glo, maar dit is nie altyd so maklik nie. Die baie bekende Jesaja 55 vers 10 tot 11 is vir my so 'n mooi vers. Daar staan, die reën en die sneeu kom uit die hemel uit. En dit gaan nie daarheen terug nie, maar deurweek die aarde en laat die plante bot en vrugte dra, sodat daar saad is om te saai en brood om te eet. So sal die woord wat uit my mond kom ook wees. Dit sal nie onverrigter sake na my toe terugkeer nie, maar dit sal doen wat ek gedoen wil hê en tot stand bring waarvoor ek dit gestuur het. Die woord van die Here sal nie onverrigter sake na hom toe terugkeer nie, maar dit sal doen wat hy gedoen wil hê en tot stand bring waarvoor hy dit gestuur het. Kom ons sê, God sê hy gaan vir my sorg. En dan kom 'n moeilike tyd in my lewe. Ek kan nie 'n rekening betaal nie, kan nie 'n kind se rekeninge betaal nie, of daar is moeilikheid. Glo ek dat God my sal help in omstandighede?
Dis moeilik, nee. Ek wil dit glo. Glo ek dat God betroubaar is? Ek wil glo dat hy betroubaar is. Ek lees in sy woord dat Jesus gesê het in Matteus 6 vers 26, kyk na die wilde voëls. Hulle saai nie, en hulle oes nie, en hulle maak nie in skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Glo ek dit, dat soos God vir die voëls sorg, sal hy vir my ook sorg? Ek wil dit glo. Ek wil daai pad stap, maar as ek in die omstandighede is, dan is dit moeilik. Hoe gaan ek dit reg kry om my vertroue in God te bou? Wel, ek dink, dit is so maklik soos, lees jou Bybel, bid elke dag, en jy sal groei. Hoe meer ons die woord van God hoor, dat hy vir ons sal sorg, en dat hy betroubaar is, en dat hy daar is, hoe meer sal dit vir ons so wees. Geloof is nie maklik nie. God sê vir ons in sy woord, dat geloof is 'n gawe van hom, en dat hy geloof in ons bou. Dankie tog vir dit. Want menslik is dit nie maklik nie. Daar staan verder in hierdie gedeelte, dat as ons saam met hom gesterf het, sal ons ook saam met hom lewe. As ons saam met hom gesterf het, sal ons ook saam met hom lewe. Wat beteken dit? Wel, die perspektief wat ek vandag in jou midde wil laat, is dat, wat moet ek laat sterf in my lewe? My vals self. Die dinge wat ek van my glo, wat God nie van my glo nie. Die goed wat ek van myself glo, of die dinge wat die wêreld van my glo, wat ek dink die wêreld van my glo. As ek nou dink, toe ek in die hoërskool was, toe gaan een van die juffrouens so deur die klas, en sy sê nou, Mervin, jy gaan nou eendag baie bereik in jou lewe, en Christel, jy's 'n baie oulike kind, en jy gaan so oulik wees, en jy gaan 'n juffrou word, en so. En toe kom sy by my, toe sê sy, Henry, ag nee, wat kom ons skiep vir Henry, hy beteken nie veel nie. Ja, julle, ek het daai woorde geglo, vir baie, baie lank. Ek dink nie sy het regtig besef, wat sy gedoen het daai dag nie. En ek het die woorde wat sy oor my uitgespreek het geglo, en het my baie lank gevat om daarby te kom, om die woorde wat God oor my uitgespreek het te glo. God wat vir my sê, jy is my geliefde seun. Romeine 5 vers 8 sê, maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Selfs voordat ons vir God geken het, selfs toe ons nog in die duister was, selfs toe ons nog niks van God te doen wou gehad het nie, toe was hy al reeds vir ons lief. God is vir ons lief, ten spyte van wie ons is. Ten spyte van wie ons dink ons is, ten spyte van ons sonde. As God na ons kyk, dan kyk hy nie met dieselfde oë wat ons na onsself kyk, of met die oë wat ons dink die wêreld na ons kyk nie. Hoe gaan ek dit reg kry om met God se oë na myself te kyk? Weer 'n keer, deur my Bybel te lees en te bid, en heeltyd die stem van God te hoor. Ons gemeente is 180 jaar oud. Weet jy wat sê dit vir my? Dat vir 180 jaar bewys God sy liefde aan hierdie gemeente, en hou hy hierdie gemeente in stand, ten spyte van baie drama en dinge wat in hierdie gemeente gebeur het. Die volgende gedeelte in hierdie versies, in hierdie gedeelte vers 12 sê, as ons in die geloof volhard, sal ons saam met hom regeer. Sal ons saam met hom regeer. Waar gaan ons saam met God regeer? As ons glo dat God betroubaar is, as ons glo dat hy vir ons sorg, as ons glo dat sy koninkryk in die wêreld gekom het, en dat hy in sy koninkryk regeer, dan sal ons saam met hom in sy koninkryk regeer. Hoe regeer 'n mens in God se koninkryk? Deur te dien, deur te glo, deur te vertrou, deur rus en vrede te hê, deur kalm te wees. As ons leef onder die heerskappy van God in sy koninkryk, waar ons harmonie, rus en vrede kan vind, as ons glo dat God is in beheer van hierdie wêreld en nie mense nie. Maar dit is moeilik, né? Dit is moeilik. As ek dink aan my kinders, en die goed wat ek vir hulle droom en wil hê, en dan gebeur dit nie. En dan dink ek, waar is God? En dan so 'n jaar of 2 later, en dink ek, dankie tog, daai ding het nie gebeur nie, en dat dit nou so uitgewerk het, soos wat dit moet uitgewerk het, want God is betroubaar. Dan staan hier, as ons hom verloon, sal hy ons ook verloon. Dit klink nogal hard, né?
As ons hom verloon, sal hy ons ook verloon. Kom ons dink net 'n bietjie oor wat beteken verloon. Verloon beteken om te sê, ek ken jou nie. Soos Petrus, toe hy daar gesit het en die mense kom na hom toe en sê, ken jy vir Jesus? Toe sê hy, nee, ek ken hom glad nie. So as ons nie vir Jesus ken nie, so is eintlik logies. As ons hom nie ken nie, dan gaan hy ons ook nie ken nie, want dan gaan sy heerskappy in ons lewe nie daar kan wees nie. Want ons gaan nie sien, die wêreld sien soos hy ons gaan nie onsself sien soos hy ons sien nie, daar gaan nie 'n verhouding wees nie, want ons gaan nie 'n verhouding met hom bou nie, en hoe lief is God vir ons, dat hy homself so broos en weerloos maak, dat sy verhouding met ons afhang van ons verhouding met hom, né? Dis eintlik amazing. As ons God verloon, dan verwerp ons hom, en dan kan hy nie vir ons die lewe gee nie, en dit laat my dink aan Johannes 15 vers 1 tot 2, waar daar staan, Jesus sê, ek is die ware wingerdstok en my Vader is die boer. Elke loot aan my wat nie vrugte dra nie, sny hy af, maar elkeen wat vrugte dra, snoei hy reg, sodat dit nog meer vrugte kan dra. As ek in die wingerdstok gesetel is, as ek 'n verhouding met God het, dan sal God 'n verhouding met my bou. As ek nie 'n verhouding met God het nie, dan sal hy nie 'n verhouding met my bou nie. Want hy dwing hom nie op ons af nie. Hy lei ons, en hy help ons, en hy wys ons pad. Dan is die laaste woorde van hierdie gedeelte wat sê, as ons ontrou is, hy bly getrou. Hy kan homself nie verloon nie. God se getrouheid hang nie af van ons optrede, ons getrouheid of ons ontrouheid nie. God se getrouheid hang af van sy karakter. Hebreërs 13 vers 8. Jesus Christus is gister en vandag dieselfde tot in alle ewigheid. God is getrou, ons kan dit glo. Kom ons lees sy woord, kom ons bid tot hom, en kom ons hoor die heeltyd die woorde wat na ons toe kom. Hy is getrou, en hierdie gemeente kan ons van 180 jaar se getrouheid van God praat. Ons kan dit vier, ons kan dit glo. Amen.